Hallo Marcus, mijn naam is Kitty Klaus en vandaag wil ik met jullie een spelletje spelen. Ik ga voor jullie een geluid van een Zuid-Afrikaanse wilde dier spelen. Dan heb jullie 5 secondes. 1, 2, 3, 4, 5. Om te raaien wat er een van die dierenprintjes bij die geluid past. Maar luister mooi, want partij van die geluiden is nogal moeilijk. Is jullie gereed? Hier gaan ons! Ja, Marcus, dit was een leeuw. Zie, Markie, het jij reg geraai? Dis een seekoe. Hierdie een was een zebra. Oeh, hier is een papillon. Ek is so bang. Hierdie was een moeilike een. Dis 'n kameelpaard. Dis 'n hyena wat so lekker lag. Maatjies, het julle geweet hier was 'n blou wildebees? Ja, julle is reg. Dis 'n olifant. Dit was 'n krokodil. Maatjies, hierdie moeilike een was 'n jagluiperd. Maatjies, hoeveel het julle reg? As julle die video geniet het, like en subscribe asseblief op ons kanaal. Tot volgende keer, maatjies. Bye bye.